Goeiedag, dit is vandag 28 Maart 2022. Ek lees vir jou Markus 6 vers 31. Daar was baie mense wat gedurig gekom en gegaan het, sodat Jesus en sy disippels selfs nie eers kans gehad het om iets te eet nie. Jesus sê toe vir hulle, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. In hulle boek First Things First van Stephen Covey en Roger en Rebecca Merrill vra hulle die vraag, wat is die een aktiviteit wat jy weet as jy dit doen, het dit baie goeie positiewe invloed op jou lewe? En as jy weet wat dit is en weet dat dit so goeie invloed op jou lewe het, waarom doen jy dit nie meer nie? Hulle skryf dan ook dat ons dikwels die dinge doen wat ons beskou as dringend, eerder is wat ons die dinge doen wat werklik belangrik is. Hierdie selfde vraag kan ons van toepassing maak op ons geestelike lewe. Wat is daar een belangrike aktiwiteit wat jy weet as jy dit gereeld en constant doen, dat dit 'n werklike positiewe resultaat in jou lewe sal hê? En as jy weet wat dit is, waarom doen jy dit nie gereeld nie? Een van hierdie aktiwiteite wat beslis 'n beduidende invloed in ons lewe het, is tyd saam met God, om in sy woord te wandel en om tot hom te bid. God skep met 'n rede die sewende dag as 'n rusdag. Nie dat hy dit nodig het nie, nie dat hy rus nodig gehad het nie, maar hy het geweet ons het. Om gebalanseerd te lewe moet daar tye van rus wees. Rus van dit wat ons elke dag doen, wat dit ook al is, maar ook tye van refleksie oor ons lewe en oor God. Sonder hierdie tye word ons soos rotte op 'n wiel. Ons hart tip al hoe vinniger, maar kom nêrens nie. God het vir ons elke week so 'n dag gegee. Kom ons gebruik dit vir die doel waarvoor dit gegee is en kom tot rus vir ons eie welwese. Kom ons kom elke dag in die ritme van stil word by die Here en 'n paar oomblikke tyd by hom te spandeer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, mag ek nooit so besig wees, dat ek nie tyd maak vir rus by U nie. Amen.